Die Bybel bly vir my 'n wonderlike boek. En as 'n mens gaan kyk nou hoe die Ou en die Nuwe Testament bymekaar inpas, dan is dit net verstommend. In die ou vertaling, die 53 vertaling van Psalm 51 vers 9, sê Dawid, hulle vertaal dit so: "Ontsondig my met hisop dat ek rein kan wees." Nou wat is hisop? Hisop was 'n takkie, 'n plantjie wat in of 'n plant wat in daardie dae baie gebruik was in reinigingsseremonies. Om die waarheid te sê, toe die Israeliete in die heel eerste Paasfees die bloed van 'n lam aan hulle deurkosyne gesmeer het, moes hulle 'n hisoptak gebruik om dit te doen. So hisop is 'n simbool van reiniging, en in Johannes 19 vers 29 roep Jesus aan die kruis uit, "Ek is dors." En dan gebruik die soldate 'n spons op 'n takkie om vir hom suurwyn te gee. Wat se takkie? 'n Hisop takkie. Die simboliek van reiniging, dat hy is die ware Paaslam. En ek is seker daarvan dat Dawid het nie toevallig die woord hisop gebruik nie. Dit was omdat hy geweet het dit is hoe reiniging plaasvind. En dan lees ons in vers 12 waar hy bid: "Skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig." Dawid weet dat dit is net God wat ons kan reinig. Is net God wat ons harte kan skoon was. Ons harte wat eintlik maar die simbool is van waar ons emosies is en waar ons gevoel is, en ons gee ons hart vir Jesus, sê ons mos. Daarom sê hy, skep vir my 'n rein hart. En ek kan nie anders as om te dink dat Salomo het geweet dit is hoe sy pa gevoel het, want hoor bietjie hoe bid Salomo toe hy die tempel inwy. Daar in 1 Konings hoofstuk 8 vers 39 sê hy: "Luister tog uit die hemel, u woonplek, vergeef en gryp in en gee aan elkeen wat hy verdien soos u sy hart ken, want net u ken elke mens se hart." Vriende, God ken ons harte en hy weet wat daar binne aangaan. Ons kan vir die wêreld goed wegsteek, maar nie vir God nie. En daarom moet ons ook maar soos Dawid bid: "Skep vir my 'n rein hart, was my dat ek skoon kan wees en reinig my." Gebruik dan hierdie simbolies hisoptakkie om my ook te kan reinig, sodat ek tot U eer kan lewe. Vrede vir julle.